Invasion en welkom bij al ons online kijkers. Het is so lekker om vir julle hier te hê vanaand. Ons is verschrikkelijk opgewonden wat het gemist het verlede week. Ons is niet meer Elevation nie, maar Invasion. Mijn naam is Lise en dit is Dian. Good evening everyone that's tuning in. We welcome you tonight and may you enjoy the presence of God with us. Ja, ons is verschrikkelijk opgewonden. Ons het een fantastische worship band wat vanavond speel. Ek moet sê, dit is fantastisch. Dit is een beetje bias. En dat het self moet sê? Dit is een beetje bias, maar ja. Ja, ons het een great worship line wat wacht voor ons. Ons is baie opgewonden dat jullie online samen met ons het kan deel. Raak rustig, gemaak vir jullie koffiekie en mailoukie, dan af van hoe die weer is daar buiten. En geniet net elke oomblik samen met ons. Pieter praat vandaag van ontoor. Surviving the night. Surviving the night. En weet je, ek wil graag iets deel. Ek was die naweek een beetje gaanspaai toe geweest. En ek het vir die eerste keer alleen gerei. En dit was nou vir my alleen ver gerei. Het was my verskrikkelijk nerve-wracking geweest. En ek het my kleinkie van 4, wat is 4 jaar oud, achter God. Dus die eerste keer dat sy saam met my alleen rei. So dit is nerve-wracking. So die eerste keer dat ek achter my bure aan gerei en was al raad, en hulle is al voor my, so ek kan die pad kry, maar op pad terug moes ek alleen rij. Ja. En ek is baie richtingloos as het kom daarby. So ek kyk altyd na my GPS, ek is so stander, en ek was heel fijn, en ek is daar op die R300, en ek het die GPS nodig om van te sê om van die R300 naar die N1 te gaan. Dis hoe erg dit is, ja. So, en ek is op, en even skielik praat my dochterkie by my, ach, met my, en ek verloor my aandag, en sy klaar gepraat en my expansion is net, ach, my aandag is het weg. Yes. En ek draai toe een beetje te vroeg af. En toe sien ek na die tijd, en ek was hastig om hier huis te komen, en ek was honger. En ek kyk na die tijd, en ek sien, wat gaan my 2 minuten langer vat nou, om by my eindbestemming uit te kom. En net al praat die Heer, en hy sê, weet jy hoe baie gereeld geef ons die GPS en sy woord, ons moet net als sy woord kyk. Maar nog een ding, die GPS praat ook mos nou. Yes. Maar ek het my klank afgesit, want my kleinkie praat met my. So baie keer draai ons die Heer af, en luister ons gedagtes, en na ander mense, wat hulle vir ons sê, maar ons draai die Heer sy klank af. En hy sê, moet my nie vergeet nie, ek het nog die Bybel ook, maar dan sê later van, ons is so in ons eie gedagte, en ons eie denken dat ons vergeet om naar die woord te kijken en lees die woord van daarover waar het is. En zo vir het jou nog langer om bij je destination uit te komen. Ja. Wat die Heere vir jou beplan het. Ek het los, dat is interessant wat jy sê. I spoke about obviously living in a life of righteousness. And I remember that the one thing that makes you righteous is you have to read the manual. Yes. Ja. That's the word. The more you read the word, that's the manual, the more you'll discover who you are. And the Bible says in Psalm 119 that the word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Yeah. So if we read the word, it will direct us. It will show us the way that we must go. Because obviously, the word is God's truth. And only by truth we could be set free. Ja. And obviously nowhere to go. En weet jy wat, as jy een GPS nou een tydjie gehad het, en jy maak jy oor toe en jy hoor is die stem van die GPS, dan weet jy al klaar, dit is die GPS. Yes. So as jy verhouding, nou nie verhouding met die GPS het nie, maar verhouding met die Here het, en jy ken jou identiteit in hom, dan gaan jy later sy stem herken. Ja. En dit is ook verskriklik belangrik om thuis om die Here te sondeer, om jou identiteit te ontdek, en so en dan te herken, oh, dit is my pa wat nou praat, ek herken sy stem, ek weet want hy my wil lei nou, ek moet nou net gehoorsaam wees in wat sy pad hy my wil lei. Amen. Ja, en dit is ook waar Pieter praat vanavond, is oor die identiteit ook in jouself, in God, en God in jou. So weer eens baie, baie welkom na al ons online kijkers. Yes. Los asseblief een boodskap, as daar enige getuienisse is, vertel ons wat die Here hierdie week vir jou gedoen. Share asseblief hierdie op julle profiles. Dis in die rechterkant se knopje daaronder. Share it, tag ons weer, gaan woes. Amen. Amen. I quickly would like to share a message tonight. It is based in Psalm 103. And I really believe it's a word for someone. David wrote and he said, with my whole heart and with my whole life and with my innermost being, I bow in wonder and love before you, the holy God. Yahweh, you are my sole celebration. How could I ever forget the miracles of kindness you've done for me? You've kissed my heart with forgiveness in spite of all I've done. And you've healed me inside and out from every disease. You've rescued me from hell and saved my life. You've crowned me with love and mercy. You satisfy my every desire with good things. And you've supercharged my life so that I can soar again like an eagle in the sky. You're a God who makes things right, giving justice to the defenseless. I like that. That is as if I kiss your heart. With forgiveness. Yes, that's beautiful. And I like that. I
daai alles good het iets nog gelees, maar nou vat jy te vinnig weg. Maar alles wat goed is, beplan hy vir jou. En ek meen, hy sê dit soveel keer oor en oor in die woord. Ja, Uncle Gary made a comment this morning and he said, Jeremiah 29 verse 11, where God declared and he said that, for I know the plans that I have towards you, plans to prosper you and to bless you. Deuteronomy says it as well. I set before you life and death, blessing and cursing. And God gives the answer and he said, choose life. Wow, kom van jy nog lee as jy kan leef. Exactly. As is baie van julle is miskien moeg, ek was moeg vir die verlede week, ek was rarig uitgebrand gewees, en ek het net een bykie gaan boos, en ek het rechtig een bykie thuis saam met my, en saam met God spandeer, en een bykie aandag aan myself gegeet, ons loop een bykie leeg deels daar, om aan allemaal te help, en be a helping hand towards everyone, en wat het verdooi sê, wat uit experience, ek gaan rus net een bykie, het voel of ek een nieuwe energie het, ek is weer reg vir wat voorlee, en ek, hy is ook die rus, ne? Amen. Hy gee ook die rus, en hy sê, I can give you the peace, en, ja, I can give you the peace. Matthew 11, 28, come unto me, all those who are weary and tired, and heavy laden, and I will give you rest. So when you're burdened down, when you feel like life is is getting a hang of you, Peter's going to speak an amazing message tonight of surviving the night. How do I get through to the next day? So this message is definitely for you. So please stay tuned in. Listen to the word that God has placed upon Peter's heart, and it definitely will bless you. Ja, weer eens asseblief as julle enige gebeure kort, bid, los julle onder in die comments vir ons. Ons bid saam met jou en ons kyk daarna en ons spreek lewe uit op wat ook al aangaan in julle lewe. Weer eens, ons is verskriklik opgewonde dat julle online saam met Envision. Nee. Envision is ons young en jeuggroepie. Baie, baie excited oor die nieuwe launch wat ons gehad het verlede week. Het was amazing, ons moest het baie lang stil hou en nou kon ons vir allemaal sê, ons is Envision. So, ja. Ja, so ons moet bykie meer vertel vir julle van ons band. So ek denk ons moet, ek gaan bykie vir julle meer vertel van ons hoofleier. Sy naam is Roan, van der Walt, uitstekende ou, een baie, baie goeie hart. En die tweede liedje wat ons vanavond actually gaan sing, is die liedje wat hy geskryf het, met die naam In Too Deep. Ja, ja. So, dit is een baie groot story eindelijk wat Roan kan vertel, waar die Heere omgevat het na een plek toe waar hy, of die Heere nie, die lewe, omgevat het na een plek toe waar hy gebreek was, en foute wat hy gemaakt het, wat hom amper ondergekry het. En in hy oomblik wat hy gevoel het, hy het niks fondasie onder hom hee, was God sy fondasie gewees. En God het hom opgehelp, so dat hy hierdie liedjie kan skryf, In Too Deep. En om die story van dit te hoor, is eindelijk so powerful. So, ja, so nou kan jy 'n bietjie van ons band hoor, en die leier van ons band, en net sy hart ook ken. Ja, ja, wat hy gesê het, is baie van die lyrics is biblical. Yes. Kom uit die Bible uit, en ek denk dit maak het nog meer powerful, because if it can have an effect in the Bible, it can have an effect in your life right now. Amen. So ja, ek bly asseblief dan ingeskakel, waar ons direct gaan 5 uur oor gaan na ons intro clip toe, en dan gaan ons na worship toe. Ek en Tian sing weer self, en dat is awesome vir Jockey op die dromme, en ons vir Sebastian op die bas, op die bas. So ons is verskrik. Awesome night wees. Het gaan 'n amazing night wees. Onthou asseblief, bly ingeskakel. Moet ons nie drop nie. En share het so my a live video met al julle vriende, sodra julle dit sien. En comment below en praat oor ons. En waaroor gaan ons? Ons is 'n jeug en young adult groep so. But also those who are young in the spirit, you're more than welcome to join as well. Ja, asseblief, moenie vergeet, moenie bekommerd wees nie. Ons gaan nie, jy hoef nie ID te wys, moet onder 'n sekere ouderdom wees nie. As jy wil kom en jy is jonk van gees, kom kuier saam met ons, kom wees joyful saam met ons en kry sommer 'n nuwe lewe. Ja. Nuwe lewe. So, I actually want to pray for something tonight. Something that's on my heart is a suicide. And there's a lot of people in this time especially that wants to commit suicide because of the things that they've went through, maybe breakups, relationship breakups. So, yeah, I quickly want to read a verse where Paul wrote in 2 Corinthians 6, verse 1 to 2, and he said, as God's co-workers, we urge you not to receive God's grace in vain. For he says, in the time of my favor I have heard you, and in the day of salvation I have helped you. Behold, now is the time of salvation. So I want to encourage you, now is your time. Now is the time that God will heal you because there's power in our words. And as we speak, our words are like swords that penetrates your heart. For the word is sharper than any two-edged sword, piercing through to the dividing of the bone and marrow and soul and spirit. So as you hear this word,
make your heart soft and receive it, because God wants to heal you, wants to take that suicidal thought out of your head, because God came to give you life. John 10 verse 10 says that the thief not only comes but to steal, kill and destroy. But Jesus made a promise and he said, I have come that you may have life and have it more abundantly. The only thing that Satan wants to take away from you is your life. You know why? Because God has a plan for you. Satan can't know your future, but he knows what God has placed inside of you the day you were born. God equips you with certain gifts, and Satan sees that, and he will attack you according to that. So if you're at this place that you wanted to commit suicide, I want to tell you that God has an amazing future for you. He has a plan for you, and he has a purpose for you. But you need to rise up. You need to say, Father, here I am. I surrender. Come and take these thoughts away from me. So, yeah. Ek dink is baie waar identiteit inkom is dat as ek wat al 7 keer in my lewe probeer selfmoord pleeg het in die verlede, is dit I feel unloved. En wat ek geleer het in my lewe is dat you can't depend, en die Here het weer vir my gesê hierdie week, nie geen gedagtes gehad nie, it just reminded me. En het my gesê dat you can't rely on people and on people's feelings or even your own feelings. Yeah. You can only rely on me because my word stays the same yesterday, today and tomorrow. So, en ek dink die goeie ding is, dit ek dink hier kom Jesus so focus op identiteit, is dat as jy jou identiteit in God het, dan ga jy nie meer jou identiteit by ander mense soek nie, en dan is hulle jou teleerstel, want dit is maar waar die rejection feeling inkom, van I'm unwanted, I'm unloved, nobody wants me. Wie gaan my mis as ek weg is? Jy weet, en daar is nie 'n toekoms vir môre nie. Nie 'n nonsens, man. Daar is 'n toekoms vir môre. Jy moet net jou identiteit en jou vuur by God gaan soek, en hy gaan vir jou nuwe lewe gee, en hy sê, I give you the peace that no one, nothing else can give. So gaan kry eerder jou identiteit en jou aandag en jou liefde en jou aanvaring by God in jou, en dan gaan jy self leer lief hê. Ja. Amen. Wil jy nie vir ons al net 'n gebed gee? Ja. Amen. Father, thank you that your word says that we can come to you, Lord, and that we can lay every request before you, Father, no matter what it is, Lord. I thank you, Jesus, that you are faithful, that even when we don't have faith, we can rely upon your faithfulness, because you made a promise and you told us that you came to give us life. You came to die for us a gruesome death so that we could be set free from the chains of death, Lord. You said, O grave, where is your sting? O death, where is your power? Because the final thing that had dominion over us, Lord, you conquered it, and you broke the chains of death and hell, Father. So I thank you in the name of Jesus Christ that we can come and that we can lay every request of suicide thoughts before your feet, Father. I thank you that you know every person, Father, that is currently thinking those thoughts. I thank you that you will diminish every thought, Father, that you will bring every thought to the obedience and the captivity of Christ. In Jesus' name, I command those thoughts to leave. That every chain, Father, holding them captive will break off tonight, Father. And I thank you that as they stay tuned in, Lord, as worship comes, as the word comes, they will make it through the night. And not only tonight, they will live out the purpose that you have for them, Father. In the name of Jesus, Satan, you will not steal it from them. And no demon, no principality will be able to stand against my word. Because I thank you, Father, that your words are inspired by the Holy Spirit. And that my words comes through your word, Father. So thank you for that, Lord. In the name of Jesus Christ, we command us to leave in Jesus' name, Father. So thank you, Lord. Receive freedom from those thoughts tonight in Jesus' name. Amen. Powerful. Onthou, you all loved, you all wanted, and God has a plan for you. Yeah. Bly asseblief ingeskakel online en los 'n komment daaronder. Ons gaan nou oorgaan na die klip toe, ons gaan oor worship en dan Pieter aan diens. So ons is baie opgewonde dat julle saam met ons online kyk en share asseblief. Moenie like, share, comment gaan woes, ons reply, ons kyk. So ja, baie dankie. Thank you.
Goeienaand julle en welkom by Invasion. Kan julle asseblief staan? Kan ek vra dat julle asseblief staan? Daar is al heel week is daar so iets op my hart gedruk. En ek wil hê julle moet eerlik wees met julle self. Want ek gaan eerlik wees. Wie voel heavy vanavond? Wie voel, jy weet, daar is goeders uit plek uit? Daar is moeilikhede, daar is goeders wat zwaar op jou druk, daar is, jy weet, dinge wat net nie reg gaan nie. Daar is a spirit of heaviness. Ek gaan die eerste een wees met my hand opsteek. Ok, ek waardeer julle eerlijkheid. Voor die rest van julle, ek weet nie, julle truly blessed levens. Maar ja, ek wil julle met besef dat dit is a spirit of heaviness wat op ons rus. En die woord sê, to get rid of this spirit of heaviness, we have to put on the garment of praise. En dis wat ons behoog om vanavond te doen, is net om die bande te breek. How we get rid of this spirit of heaviness is we put on this garment of praise. Dit is nie a physical garment wat ons aantrek nie. That's just calling on God's Spirit. En ons is definitief meer as een vanavond. So dit beteken, hy gaan opdaag. So let's just praise him. Darkness tries to roll over my bones, and sorrow comes to steal the joy I own. When brokenness and pain is all I know, no, I won't be shaken, 'cause I won't be shaken. My fear doesn't stand chance when I stand in your love. My fear doesn't stand a chance when I stand in your love. My fear doesn't stand a chance when I stand in your love. Oh, shame no longer has a place to hide, and I am not a captive to its lies. I'm not afraid to leave my past behind. I won't be shaken, I won't be shaken. 'Cause my fear doesn't stand a chance.
God's power can break off every chain. There's power that can empty out a grave. There's resurrection power that can save. By example, reminding me I'm strong, forgiving my wrongs, unseen through our long. Yeah, you covered me in the blood of your son. Set Celestine.
have a look back. I'm in too deep. I've been rid of my stone heart. My soul yours to keep. Let me never look back. I'm in too deep. I've been rid of my stone heart. My soul yours to keep. Jullie moet focus op al die mensen wat jullie seer gemaakt het. En ik probeer van diep seer die mensen wat jullie sukkel om te vergeven. In mijn geval is het mijn stiefpa. Want ons is vinnig om vir iemand wat ons verlief het te sê, seën jou, bless jou, mag het goed gaan met jou. Maar is ons bereid om het te sê vir die wat ons seer gemaakt het? En ek weet ek is nie, maar ek is unwilling to do it in a song. So terwijl ons hierdie sing, wil ek hierdie bande van kwaad en seer moet vanaand breek. Die bande wat hulle het op julle moet vanaand breek. En die hulle vry sal wees. Dat hulle moet nou hulle repentance doen. Dat julle is vry van wat hulle aan julle gedoen het. Elke een wat julle seer gemaak het, visualize hulle voor jou. En ek wil julle moet het vir hulle sing. Just to you.
And sing with me how great is our God. You know we see how great is our God. Let's just repeat that again. How great is our God. Sing with me how great is our God. And oh, see how great is our God. The splendor of King. Clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, but trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And oh, we'll see how great is our God. Let's sing that again.
How great is our God? Sing with me, how great is our God? And oh, see how great are you, God? How great is our God? Sing with me, how great is our God? And oh, see how great is our God? Wow. Terwijl het zo aanspeelt in die achtergrond. Vra vir die Here, wat wil die vanaand sê vir die mense? En ek kry hierdie vers, 1 Johannes 4 vers 18, wat sê, waar liefde is, is daar geen vrees nie. Maar volmaakte liefde verdryf vrees. Perfect love casts out all fear. Perfect love casts out all fear. Ek dink so baie keer gaan ons deur tye waar ons bang word. Ons word bang vir die toekoms, ons word bang vir die keuses wat ons maak. Ons is bang vir daai verhouding of selfs om iets te eindig of iets te begin. I've got a feeling God wants to do something tonight. Hy wil vanaand daai vrees kom verdryf vir dit wat was en vir dit wat voorlê. Want onthou, God het 'n plan vir jou lewe. Jeremia 29 vers 11. Ek weet wat ek vir jou beplan, sê die Here. I know what I have planned for you, says the Lord. Plans to prosper you, plans to give you a future. Ek wil hê jy moet hoop in dit wat voorlê. Ek wil vanaand hê ons moet bid in enige vrees en wat jy dalk mag wees, enige seer. Dis dalk nog mag hê. Ons wil ook graag vanaand bid vir genesing, vir enige siekte, enige pyn. Because God is our healer. Glo jy dat God kan genees? Come on, come on. Amen. So I want to start praying for fear tonight. En vandaar gaan ons oorgaan. Ons gaan sommer direk oorgaan en saam bid vir genesing ook. En ek wil ook vir jou net vanaand sê, as jy vanaand hier uitstap en jy is nie instantly healed nie. Don't worry about it. Onthou, God gebruik ook dokters. God gebruik ook terapeute. Nou, een dokter is nie een tweede klas geneesing nie, want die persoon krijg die kennis ook by God. So moet nie uitstap en denk, but I'm a failure. I don't have enough belief. Don't believe the lies of the enemy. Moet nie die vijandse leens glo dat jy nie goed genoeg is vir die aanraking van God nie. But we're gonna believe with you. We're gonna stand with you. En ons geloof vanaand dat die liefde van Jesus gaan inkom in die vertrek en dit gaan jou so kom omvou, dat jy net gaan weet, dat jy gaan kan weet, maar ek kan vertrou op hierdie God, en sy liefde gaan al die vrees kom weg. Do you know how much He loves you? Sê dit gou vir jouself, Jesus loves me, this I know. Jesus loves me, this I know. Ons sê, en my vrou het een babiekie wat op pad is, oor so'n maand afgelever word. Man, en ons is so opgewonde. En ek vraag vir die Here, wat is die een song, want ek is nie daar gehou wat sing nie, wat ek vir die kind moet sing. En die woorde kom uit die hele tyd uit. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to Him belong, they are weak, but He is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. En weet hierdie vanaand, Jesus loves you, Jesus loves you, Jesus loves you. Kom ons bid sommer dit saam. Daarby is maak dit toe jou oor. Just close your eyes, just close your eyes. Father, thank you. Father, thank you for this evening. Thank you that your love casts out all fear. Vader, as ons dit kan sing vir die kleinste babiekie, en sy gees kan begryp, sy gees kan verstaan, Here, dank you dat ons dit kan glo en kan vat en kan verstaan. Father, let us trust you in our weakest moment. Father, let us come to you in our most fearful day. Thank you for that, Jesus. Vader, ons kom bid vanaand vir vrees.
Vader, as enige vrees in hierdie vertrek is, Vader, vrees oor werk, vrees oor verhoudings, vrees oor siekte, Vader, vrees oor die toekomst, vrees selfs oor die verlede. Father, there's someone here tonight that's afraid of their past that's going to be revealed. But thank you that you have forgiven everything in our past. Father, ons bid in hierdie oomblik, in die naam van Jesus Christus van Nazareth, vrees gaan weg, and love be made perfect. Love be made perfect in this moment, in every single person. Show them your love. Shower them with your love, Jesus. Just love upon them. Just love them. Just love them. Just love them. And thank you for that, Father. Thank you that your word says God is love. You are love. And we love you. We love you. We love you. Give us peace in the moment. Joy in the storm. Thank you for that, Father. Thank you for that, Father. Father, we also want to pray for any sickness and breakthrough, any pain. Is there enige iemand vanavond wat deurbraak nodig het? Het hoef nie noodwendig net siekte te wees nie. Is there enige iemand wat pijn het? Enige iemand wat siekte het? Of iemand wat jy van weet wat het nodig het? Gaan ek vraag, steek jou hand op. Steek het vinnig jou hand op. You've got a ministry team ready. En hulle gaan sommer net omkom. Daar achter is een paar, hier voor is een paar. Dan sou sommer net jou hand op, dat hulle kan sien. Ons wil baie graag sommer spesifiek saam met jou bid, ook vir jou dan by die huis ook wat online kyk. Stuur vir ons in die comments, stuur vir ons in die inbox section. Ons wil baie graag saam met jou ook bid. Ons het mense wat op standby is, en ons baie graag saam met jou sommer wil bid vanavond. So, let's just pray together. Kom ons bid dit daarvoor. Father, thank you. Thank you for the finished work of the cross. Here, dank je dat u al reeds aan die kruis elke ziekte en elke zonde oorwin het. Vader, in die naam van Jesus Christus, kom bid ons vanavond vir genesing. Father, come and heal every single bone. Father, dry bones come alive in the name of Jesus Christ. Father, come and heal every single body. Father, elke celletjie, Father, elke spierkie, elke orgaan, Here, elke luchtweg, elke aardkie, elke liewe deel van ons lichaam, in die naam van Jesus Christus van Nazareth, word gesond. Holy Spirit, come and touch your people. Touch your people. En Vader, in diezelfde asem wil ons kom bid vir aanraking en deurbrake. Vader, of het is in bezigheid, Vader, of het is in verhoudings, Vader, of het is in finansies, waar ook al het is, in die naam van Jesus Christus van Nazareth, breek die Heer. Duivel, gaan weg. Thank you for that, Jesus. Thank you for victory tonight. Thank you for victory tonight. Thank you for victory tonight. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wow. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Man. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ons wil my kans gee vir die ouens wat nog in die crowd bedien, ons 'n bietjie te bedien. Is hier enig iemand met die naam André? André. Ek kan oral sien nie, so ek kan nie jou hand sien nie. Kom genade tyd na my toe, so 'n bietjie skaam is. Baie keer kom ouens na die tyd, dan sê ek soos, ek kan nie meer die woord onthou nie. So ek wil jou aanmoedig. As jy naam André is, staan op, gee jou hand. Of andersins, as jy online kyk, I want to give you this word. Ek ervaar dat drie persoon, en dalk is dit jou ook vanavond, onthou, partykeer gee God 'n woord en is vir meer as een persoon. Ek ervaar hier's 'n ou en jy is besig om hierdie klomp tasse agter jou aan te sleep, en dis die baggage van die lewe. But God is about to cut the cord. Hy is op pad om al die goed van jou verlede af te sny, en hy gee vir jou 'n nuwe tasse. Maar hy gee vir jou die opsie om te kies wat jy in daai tasse gaan pak. En jy gaan sien, hoe meer jy van God inpak, hoe meer gaan dit wat achter jou is, achter jou bly. En jy gaan instap in die toekomst in wat hy vir jou beloof het. Wat jy lang al terug gehoor het, toe jy nog klein was, het jy woord gekry oor die goed. En jy gaan ewesklik sien hoe stap jy in jou roeping in. Man, en ek is opgewonde. Kom ons amen kry. Amen. Ek wil sommer net die laaste ding doen, so, vir ons die worship afsluit. Partykeer gaan ons deur die diens en ons vergeet eintlik om baie keer te praat oor Jesus. And that's a tragedy. And we are committed to talk about Jesus every single night. Elke keer as ons in die diens by mekaar kom, gaan ons oor Jesus praat. Because it's all about Him, right? Dit gaan alles oor Jesus. Ons is nie hier vir onsself nie.
weet die lichte is mooi en die band is goed, maar ons is actually here for Jesus. So we're going to keep on talking about him and also for jou die kans. Man, if you want to meet a loving Savior, Jesus loves you so much. Of as jy een beetje gebackslide en jy sê, I just want to recommit tonight. Ek wil net weer terugkom op die plek waar ek myself commit aan my eerste liefde. Gaan ons vanavond vir jou optie gee. Soos jy vanavond sê, I want to meet this living God. Ek wil hierdie God meet. Ek wil hierdie God ontmoet wat my lief het. Of jy wil net terugkom op die plek waar jy in intimiteit met hom kan beweeg. Kan ek vir jou vraag, allemaal maak goed deel oor. En steek het vinnig op jou hand. Steek het vinnig op jou hand. As jy wil terugkom naar die plek. Of jy wil met vanavond doen. Thank you Jesus. Ek gaan vraag die ministry team, kan jylle sommer gauw hand op allemaal kry. Allemaal hou jylle oor toe. Ministry team, kan jylle sommer gauw hand op allemaal kry. Thank you Lord. Thank you Lord. Ek gaan vraag dat allemaal achter my aan sê. Onthou ons sê een keer, jy gee een keer jou hart vir Jesus, en jy is vir altyd sy kind. But there's no harm in declaring it again. Jy kan weer terugkom, jy kan weer vir hom vra, om weer terug te kom in sy huis. So allemaal sê achter my aan, can everybody repeat after me? Thank you Jesus. Dank je Jesus vir die aand. Dank je dat ek vanavond u kan kom ontmoet. Dank je dat u my ontmoet soos ek is. Vader, vanavond belei ek. Ek belei met my mond dat U die Here is en dat U uit die dood uit opgestaan het. Vanavond glo ek met my hart dat U die koning bo alle konings is. Vader, vergewe my sondes en neem my aan as U kind. I'm coming back to my Father's house. I'm coming back to my Father's house. Van hierdie oomblik af is ek u kind en u is my pa en ek het u so lief. Amen. Ons gaan vir die Here hande klap gee. Come on, thank you Lord. Amen, amen. Woo! Come on. Ek gaan vra vir die tweede step of faith. Weer is baie daunting, maar is lekker donker hier binnen, so niemand gaan jou sien nie. Allemaal wat jou ja, hand opgesteek het. We've got a discipleship team, wat reg is om julle te ontmoet. Kan julle vinnig, dit gaan 5 minute vat, en gaan op een tijds terug wees vir die afkondigings. Kan ek vraag, kan julle net vinnig saam die discipleship team gaan, en gaan julle daar ontmoet. Stap gauw vinnig saam met julle, dit is 5 minute, ons wil net graag saam met jou persoonlik bid. Saam met jou details krijg, wil graag saam met jou in die week gaan koffie drink ook. So sal jy graag step of 5 neem, ek weet is voor allemaal, maar there's no judgment in the house of the Lord. Okay, ons rejoice saam met jou. Come on, ons vir die Here aan het klap gee. Thank you Lord, thank you Lord. Come on, come on. Thank you Lord. Ons worship nu vir so 2-3 minuten nog. Ons afsluit. Savior displayed on a criminal's cross, and darkness rejoiced as though heaven had lost. But then Jesus arose with our freedom in hand. That's when dankie Jesus net vir die aand. Here, dankie vir elkeen wat hulle hart vir u gegee het. Dankie vir elkeen wat vanavond hier is. En Vader, kom ontmoet ons. Father, shower down your love, shower down your mercy tonight. Give us more
We're so hungry for more of you, Jesus. Meer van u. Father, let your fire rain down on this place. Let your glory manifest in this house. Thank you for an amazing time in worship. And Father, kom breek die woord voor ons op. Thank you, daarvoor, Jesus. Thank you for wie is. We just love you. We just love you. En allemaal sê so. Amen, amen. Dank jullie, jullie kan sit. Je kan van so'n oomblik sit. Man. Hoe amazing was die worship. Kan ons vir die worship team met die handen klap gee? Come on. That was awesome, awesome, awesome. Ek love het so om partykie so in worship te wees en dan raak ek so weggevoer. Het voel vir my, ek gaan hier in die derde hemel in en dan wonder ek, en dan daarin skrik ek wakker. O, ek moet op stage wees. Ek sê, Here, laat hulle net aangaan, Roan sal preek, is fijn. Maar, yes man, het is so lekker om julle allemaal vanavond te sien, en dankie dat julle vanavond by Invasion is. Julle sal onthou, Invasion is vir, dus vir youth en young adults, maar as jy jong van hart is, is jy altijd welkom. Vir julle online ook, dankie dat julle ook ingeskakel is, en laat weet ons bykie van waar af kyk jy, hoe gaan het, en natuurlijk as al gebedsversoeke is, ons wil baie graag saam met jou wil bid ook. En julle sal agterkom, ons is besig met die klom goed hier. So nou, vrijdag aand wat kom, dis nie net 'n Invasion event nie, dis 'n bron event, het ons 'n Revival Night. Woe! Kijk, coming Friday, so vrijdag die 16 oktober, as ek het nie mis het nie, laat ek het seker maak, ek dink is 16 oktober. Yes, so 6:30 het ons 'n herlevingsaand hier, so dis basically 4 of 5 ure van worship en ministry. Ja, daar gaan nie preke wees nie, daar gaan nie te veel structure wees soos vanavond nie, dit gaan straight up worship en ministry, en ons kyk wat wil God doen. As ons op die vloer wil, leen ons op die vloer. As ons wil bid vir geneesing, doen ons dit, as ons op die dak wil hardloop, doen ons dit nie, want dit is against safety regulation. Maar ons gaan kyk wat God wil doen, en ons glo dat God revival gaan bring. Ons glo dat die spaak gaan wees daar aan, so ons wil jou graag uitnooi, en bring mense saam, ons het plek vir 250, so jy hoef nie te boek nie. As jy meer is as 250, dan gaan ons maak soos by die clubs. Jy al gesien, dan staan die ouwens buiten, en soos iemand badkamer toe gaan, en steel iemand gaan jou plek. Okay, so, ons behoort genoeg plek te heen, maar bring iemand saam, kom join ons vir dit. So, terwyl hulle besig is, wil ek vir julle so kort intro gee, en dan teen daai tyd behoort hulle weer af te kom en ons te join. So, ek vra die week vir die Here, nou sê ek soos, Lord, what do you want to do tonight? Voor ek daar kom. Ons gaan in November vir die hoërskool ouens gaan ons die revival groups weer begin. So daai groepies wat ons altyd het voor die diens gaan ons na die diens doen, maar dit gaan November weer begin. So dit is alles deel van die Invasion diens. En net so as jy wil inskakel by 'n young adult selgroep of selfs by gewone een, stuur sommer vir ons op Facebook net 'n boodskap in die inbox en dan kan ons jou connect met 'n spesifieke selgroep of so aan. Ek vra vir die Here in die week. Ek sê, Lord, what do you want to talk about tonight? Waaroor wil u vanavond praat? En die een woord wat die hele tyd by my opkom is, I want my people to remember. I want my people to remember. En dit is vir my so incredible, want baie keer as jy vir ouens sê, ek wil hê jy moet onthou, dan sê hulle, maar ek wil nie onthou nie. Of baie keer in 'n sonoggenddiens is ouens hier wat die vorige aand gekyk het, hoe die Stormers verloor het, en dan kan hulle nie onthou nie. Daar was net so'n stommer grapje, maar dankie vir julle wat gelag het, vir die wat gevang het. Maar, I want my people to remember. I want my people to remember. En die thema van vanavond is dan, remember who you are, surviving the night. Remember who you are, surviving the night. Ons krijg so baie ouwens wat eerst aan ons te kom en sê, maar, hoe oorleef ek? How am I going to survive this time? Hoe gaan ek hierdie tyd in school oorleef? Hoe gaan ek hierdie tyd op universiteit oorleef? Hoe gaan ek hierdie verhouding oorleef? How am I going to survive if I don't get a miracle or a breakthrough? How am I going to survive? En dis wat vanaand se tema inkom, want die antwoord lê in, you need to remember who you are, and you need to remember who God is. You need to remember who you are, and you need to remember who God is. George hulle sing altyd daai mooi song, en daar onthou julle om, take a moment to remember who God is and who I am. There you go, lifting my Lord again. En dis wat God van ons vraag. Hy sê, take a moment to remember.
Take a moment to remember who you are and take a moment to remember who God is. Sien, ons besef nie hoe groot die invloed is van dit wat op die oomblik in die wêreld op ons is nie. Dit wat in die wêreld aangaan op ons is nie. Ons besef nie hoe groot die impak en die invloed is van dit wat in Suid-Afrika aangaan op ons is op die oomblik nie. Nou, kyk na ons skole, kyk na ons boere, kyk na al die goed wat gebeur. En ergens is daar iets wat in jou gees begin breek. Ergens is daar angst en stress en klomp goed wat begin opbou en jy kan onderaan dit nie meer nie. En dis waar vanaand gaan. Want ons het hierdie ding van dinge moet altyd goed gaan. But that is not the Bible. That is not the gospel. Paulus sê, saints, know this, life will not always be easy. En dan sê hy in 2 Corinthians 4, hy sê, but don't become discouraged. Don't be discouraged, saints. Life will not always be easy, but don't be discouraged. Ek dink ons, maar Paulus, hoe kan jy dit sê? Jy bel partij goed is moeilik. Partij keer as die bankbalans, dis 7 dae oor en jy het R40 en jy moet nog petrol ingooi. En wonder jy, hoe gaan ek dit maak? Here, hoe gaan ek dit maak tot môre? Ek is 'n paar jaar terug. Woon ons 'n kerkdiens by. En op daai stadium het ek nog geen salaris gekry en so aan en in my bankrekening is daar letterlik R40 en ons 7 dae oor. Nou as jy meer maand as geld het, dit raak nogal 'n probleem. En ek kry die gevoel, die Here sê vir my, maar trek al R40 en saai dit vir iemand. Ek is soos, Here, ek is nie oud gemaak as vir vas nie. Ek kan nie 7 dae vas sonder kos, daai gaan nie. Hy sê nie, maar vat dit, saai dit. En ek kom by die kerk en dan staan ek met die R40 by my hand bewe. Ek is soos, okay, ek stap na die eerste uit wat ek sien, ek sê, die Here sê ek moet vir jou gee. Vat dit. En die ou smaal so breed, hy sê, hy kan dit nie glo nie, want die Here het vir hom gesê, hy moet R400 bring, en vir die ou wat vir hom 40 gee, moet hy 400 gee. Ek is, what? Man, come on. Nou, kan ons vir die Here hande klap gee? Come on. Nou, ek sê nie, vat jou geld en saai dit op die manier nie, okay? Dit gaan nie altyd, dit is nie een recept nie, dit is nie noodwendig dat God jou geld gaan multiplaan, daai goed nie. Maar lewe werk nie altyd uit soos ons dink nie. En die ding is, baie keer is ons op 'n plek waar ons probleme eintlik groter maak as ons God. Baie keer sit ons op 'n plek waar ons nie weet hoe ons by môre gaan uitkom nie, dan begin ons eintlik by God moan. But Father, you said you promised. You said you will look after me. U het gesê, jy gaan hierdie laat uitwerk. U het gesê. Man, en ons gaan in so 'n maand van selfbejammering in. Het jy al agterkom hoe ons self kan jammer kry? Ja, ek dink almal is geregtig om so een dag selfbejammering 'n maand. Okay, maar that's about it. Meer as dit is nie Christelik nie. Maar in any case, ons gaan in hierdie plek in waar ons probleme so groot word dat ons God eintlik so klein maak. En eintlik in plaas van om vir God te sê, "But Father, you're a mighty God and look at this little mountain," sê ons vir die berg vir ons, "But mountain, you're so mighty and my God is so little." Ons God is so klein. Nou onthou jy daai liedjie toe ons klein was, my God is so groot, so sterk en so magtig. Ja. En begin ons dit omdraai en ons begin eindelijk sing, my God is so klein, so swak en so. We need to remember, selfs al gaan goed verkeerd, selfs al loop dinge skeef, dis okay. Life isn't always moonshine and roses. Dit gaan nie altyd net maanskyn en rose wees nie. Kijk, dit gaan nie net altyd goed gaan nie, en Paulus beloof dit, maar net omdat dit sleg gaan, net omdat jou omstandighede nie goed is nie, beteken nie God is nie goed nie. Kijk, God verander nie op grond van dit wat hierdie gaan nie. Kom aan, kan ons dit vir God de hande klap gee? Soos, thank you Lord, dankie dat hy nie verander nie. So hier is die ding, ons sit op die oomblik in die wêreld met die beweging wat ons noem de prosperity gospel. Nou, prosperity gospel sê, as jy sekere goed doen vir God, gaan hy sekere goed doen vir jou. So met ander woorde, ek gaan 7 keer een week kerk toe, en ek weet, God gaan vir my 7 keer teruggee, op 'n sekere manier. But that is not a gospel. The prosperity gospel says, the moment you give your heart to Jesus, Jesus is going to give you a Ferrari, hy gaan vir jou een mooi huis gee, een mooi vrou, 1.4 kinders, man, en dit gaan amazing wees. Dankie vir die 1.4 al, by the way. en ons denk, God gaan vir ons sorg met al die goeders, omdat ons goed vir God doen. But that is not the gospel of Jesus Christ. En daarom sê Paulus, hy sê, don't be discouraged. Goed gaan nie altyd uitwerk nie. Nou, ons kyk na die Bybel en dink ons maar, yes, die ouens het goed gehad. Hulle sien Jesus in die flesh.
Maar ons vergeet dat 10 van die 12 disciples was actually tot die dood toe gemartel vir hulle geloof. Nou Paulus, wat 1/3 van die Bijbel geskryf het, het meer as 1/3 van sy briewe uit die tronk uit geskryf. En dan sê ons soos, maar Here, U het beloof dit gaan goed gaan. Nee, hy het nie. Hy het nie. God beloof nie, dit sal altyd goed gaan nie. Maar, there's one thing that we have, that unbelievers don't have. Daar is een ding wat ons het, wat ongelowiges nie het nie. And that is the promises of Jesus Christ and the hope of resurrection. Onthou, ons leef in hierdie supergebroke wereld, so dinge gaan nie altyd goed gaan nie. Maar ons het altyd hoop van Jesus Christus. En ons het altyd hoop in die resurrection of Jesus Christ. Met ander woorde, elke keer as dit vir jou lyk, asof daar dood gaan wees aan die einde van die situasie. Elke keer as dit vir jou lyk, asof daar nie 'n môre gaan wees nie. Elke keer as dit vir jou lyk, asof die nag te donker word. There's always the chance of a resurrection if you are in Jesus Christ. Nou, want Jesus het alreeds elke dood, alle siekte, alles oorwin, alle sonde oorwin aan die kruis. So met ander woorde, die oomblik as ons in hom begin glo, is die kans daar, die moontlikheid is daar, in enige situasie dat daar opstanding gaan wees. In every situation it looks like death, there's a possibility of a resurrection. Wat vir nog meer is. God gee vir ons die belofte. Hy sê Romans 8 vers 28. All things will work together for good for those who love me. Alles sal ten goede meewerk vir die wat my liefhet. Nou lees ons daai vers en ons dink alles gaan goed uitwerk. Here, dankie vir daai belofte. Jesus, die lewe is lekker, dit is so maklik. Maar God sê nie alles sal goed uitwerk nie, maar hy sê wel, ongeag of goed sleg is en of het goed is, hy sal dit laat goed ten goede laat uitwerk vir sy plan van sy koninkryk. Hy sal alles ten goede laat meewerk vir dit wat hy vir jou beloof het. And that is the promise. That is the promise. So met ander woorde, as gevolg van die hoop, as gevolg van die beloftes wat Jesus vir ons gee in die lewe, as gevolg van die opstanding wat ons kry saam met hom, as gevolg van daai goed, het ons iets wat ongelowiges nie het nie. Ons het vrede in die middel van die storm. Man, we have joy in the middle of darkness. Ons het hoop in die middel van die woestyn. Because I know the promises and I know the potential of my God. And I trust the word and I trust the spirit of my God. So ek wil vanavond vir jou sê, en ek beloof hierdie raak beter. Dinge gaan nie altyd goed uitwerk nie. Jy moet nie die leuen glo dat die lewe net 'n lied is nie. Gas partykeer is dit bloed, sweet en trane. But with God it is so worth it. En by God kan jy aan die ander kant van enige situasie uitkom. Saam met hom is daar altyd 'n opstanding moontlik. Paulus byvoorbeeld het vir 5 jaar van sy bediening in 'n tronk gesit. Vir 5 jaar lank sit hy in die tronk en elke keer as die ouens dink, "Ah, Paulus, ons het jou." Nou Paulus, jy gaan niks meer doen vir God nie, dan daag God op. En dit is vir my so amazing, as jy gaan kyk deur Paulus se briewe, dan sien jy hoe daar angels uit die hemel uitkom, en die deure oopmaak, en ander keer is daar 'n earthquake, en ander keer is daar ouens wat gesond word, en elke liewe keer as die ouens ding, but Paul, we've got you, then there is a miraculous encounter of heaven on earth, en Paulus word skielik vrygelaat. Ek dink baie keer, selfs die Avengers het die idee by Paulus gaan kry. Nou, dit is amper asof 'n klomp van die goed wat daar gebeur, actually het Paulus originate uit, want dit is so unreal and it's so incredible. Hier is die vraag, hoe het Paulus aan die ander kant van die tronk uitgekom? En obviously ons weet as God wat gewerk het, ons weet as die gees van God wat gewerk het, maar hoe het Paulus oorleef? Hoe het Paulus aan die ander kant van die tronk uitgekom? How did he manage to remain victorious in the midst of a constant onslaught by the enemy? En hier is die antwoord. He remembered who he is and who God is. He remembered who he is and who God is. So ons sien in Handelinge, in Acts 22, almal sê gou Acts 22. Okay, Handelinge 22. In Acts 22, Paul is on his way to minister to a bunch of Jews. En dan vat hulle hom gevangenis, en terwyl hulle besig is om hom aan te rand en om te assault en te slaan en al die goeders, staan hy ewes skielik op en hy sê hierdie woorde. Hy sê, "Wow, I am a Jew," en hulle laat hom vry. 'n Hoofstuk later in Acts 23,
Paul is on his way to Rome en dan neem hulle hom weer gevangen en voordat hulle hom gaan toesluit, voordat hulle hom op trial sit, sê hy weer vir hulle, hy sê, wow, I am a Roman. En dan laat hulle hom vry en dan neem hulle hom weer gevangenis. 6 verse later, Acts 23 verse 6, while in custody, vra hulle vir hom, hulle vra maar Paul, why should we let you go? Dit is my so incredible, dan onthou hy, en hy sê, because I am a son, I am a son of a Pharisee, I am a Pharisee, and I am a son of hope, I am a son of the resurrection. Dit is my so incredible, elke liewe keer, wanneer hulle Paulus gevang het, en hy nie geweet het wat om te doen nie, het hy onthou, en dan kom hier die woorde uit, I am a son of God, I am a Pharisee, I am a Jew, I am a Roman, I am a Greek, I am a son of hope, I am a son of resurrection and righteousness. He remembered who he was, and in every single time he remembered who he was, he would testify about who God is. Dit is vir so incredible, elke keer, wanneer hy sê, I am, elke keer as hy onthou wie hy is, het uitgeloop op die feit dat hy vrygelaat is. Daar is iets in sy identiteit wat hom vry gemaak het. Maar saam met dit, elke keer as hy onthou het wie hy is, het hy onthou wie God is. Dit is vir so amazing. In Handelinge 32 vers 11, Acts 32 vers 11, God goes to Paul and says, don't be discouraged, my son. Moenie moedeloos wees nie, my seun. Ek weet, jy word so baie keer in hegtenis geneem, dis al 'n grap. Maar moenie moedeloos wees nie. Don't be discouraged. En dan sê hy vir hom hierdie, keep your head up, for you have remembered and you have testified about me. You have remembered and you have testified about me. En dan sê hy vir hom verder, and you ain't finished yet. Jy is nog nie klaar nie. Met ander woorde, omdat jy daar was vir my, gaan ek daar wees vir jou. Because you have remembered who you are to me, I will honor who I am to you. Because you have remembered who you are to me, I will honor who I am to you. Hier is die vraag. Wie is jy? En wie is God vir jou? Who are you? And who is God to you? Wie is God vir jou? Dink gou vir 'n oomblik. Man, God is our Savior. He is our Deliverer. He is our Healer. He is our Waymaker, our Miracle Worker, our Promise Keeper, our Light in the Darkness. Nou, julle ken daai song. Man, ek het amper begin dans. Sien soms een of twee van julle wat is Waymaker, Miracle Worker. Dankie vir julle, by the way. That is who He is. That is who He is. En vir jou is God ook iets anders. En vir jou is God ook 'n vriend, vir jou is God ook 'n vader, vir jou is God ook jou bruidegom, jou verlosser, en daar's so baie goed wat God vir ons kan wees. Maar hier's die vraag, how do you survive the night? En dis so eenvoudig soos hierdie, you need to remember and you need to know who you are. Sien, wat ons nie altyd besef nie is, who we are is dependent upon who we know. Who we are is dependent upon who we know. Your identity is defined by your relationship to somebody. Your identity is defined by your relationship to somebody. So even Paul says, I am a son of. Ek is 'n seun van. In other words, who are you? I am a child of God. I am a royal priesthood of the kingdom. I am a king of heaven. You are an anointed of the anointed one. So wie jy is altyd gekoppel aan wie jy ken. Wie jy is altyd gekoppel aan wie jy ken. Jou identiteit word gebaseer op die verhouding waarin jy staan. En baie ouens sal vra maar, hoekom kan ek nie net sê, as iemand vir my vra, wie is ek? Ek is Pieter. Hoekom kan ek nie net dit sê nie? Hoekom is daar 'n sterkie nodig? En hier is die ding, want jy alleen is niks. If you're alone, you're an open target. You're an open target to the enemy. Dis juist in jou verhouding waar jy krag kry. Dis juist uit jou verhouding met God waar jy krag kry vanmôre, want dis nie meer ek wat leef nie, dis Christus wat in my leef. Ek is tot alles in staat deur wie? Deur Christus wat in my is. It is Christ in me that is the hope unto salvation. Dis Christus in my. See, life is not about me. Life is about Him, and without Him I am nothing, but with Him I am more than a conqueror. With Him death has been defeated. With Him even the enemy cannot hold me down. Amen.
dank je, so een of twee wat sê, yes man, awesome, with him, I am more than a conqueror, saam met God, so who are you? I am Peter and I am a child of God. Ek is Peter en ek is a kind van God. Hier is die ding, as altyd een sterkie nodig, jy is iets van iets, jy is iemand van iemand, en hier is die rede, the moment you give your life to Jesus, there is a spiritual declaration echoing into the universe about a change of your status. Ewe skielik is jy nie meer unassigned nie. Ewe skielik is jy 'n kind van God. And there is an echo going out into the universe, out into the spiritual realm, telling every single being that you are no longer unassigned. You are a child of the King of Kings. You are a child of the King of Kings. Sien, wanneer jy jou hart vir Jesus gee, is dit asof jou gees hier in die geestelike realm inverklaar. Nou, vir alle engele, vir alle demone, vir God, vir die duivel, vir elke liewe wese daar buite, maar hierdie is nou 'n seun of 'n dogter van God, onder sy beskerming, onder sy liefde, onder sy krag. All of heaven knows and declares it with you to every single being in heaven and on earth. This is now a child of God. So aripad vanaf die hel tot in die hemel word het gehoor. You have changed your status. Onthou julle op Facebook, ek weet nie of het nou nog daar is nie, was op een stadium so ding. Your status is single. En dan is het in a relationship. Dan is een paar maande in die verhouding en complicated. Onthou julle daar goed. Hier is die ding. In die geestelike realm is het ook so. Behalwe is nie complicated nie. Dis of jy is single, of jy is in a relationship. Dis of jy ken God, of jy ken God nie. En die oomblik as jy hom leer ken, is daar die declaration in die spiritual realm. En dit is vir my so incredible, dat sê selfs die hemel vier saam met jou feest. Lukas 15 vers 10. In the same way, I tell you, there is rejoicing in the presence of the angels of God when one sinner repents. When one sinner repents. So die oomblik as ons hart vir Jesus gee, is daar so'n verklaring dat selfs die hemel hoor, jy het jou hart vir hom gegee, en die hemel rejoice saam met jou. Ek sien altyd in my geestes oog, sien ek hierdie klomp engele wat in die hemel staan, en ek verbeel my, hier is a joke wat kom by the way, net om julle voor te bring. En ook vir die comments online, en is daar ou wat sê, jou satans kind, nee, grap so. Maar, in hierdie case, Ek sien altyd in my gedagtes, sien ek die engele wat so staan, en dan imagine ek, daar is Pretoria engele, dit is die blauwbolkant, daar is die Kaap engele, weet die ons met die surfboards, en dan imagine ek, en dit is van so incredible, hoe vivid en hoe real die hemel kan raak, en imagine ek, hier sit ons vanavond in Tygervallei, Audia en Willow Bridge, hulle gee hulle hart vir die Here, en imagine ek, hoe daar declaration uitkom in die hemel, en hoe die Kaapse engele vat hulle surfboards, en hulle soos, hey man, we're gonna catch a wave for you man, en hulle gaan nou party, dis a beach party vir jou, weet, in Pretoria gaan jy Loftus toe, hier so gaan jy strand toe, so, dis very incredible to imagine, maar as hier die partijkie vir jou, wanneer jy jou hart vir God gee, wanneer jy terugkom huis toe, heaven rejoices with you, heaven rejoices with you, why? Because there's a spiritual public declaration. Your spirit declares to all other spirits, I am now assigned. I belong to the King. I am a child of the Most High God. I am a child of the Most High God. En weet jy wat gebeur in die oomblik? In die oomblik, word jy ewe skielik famous in heaven and feared in hell. Famous in heaven and feared in hell. For even the enemy knows to whom you belong. En selfs die vijand weet jou naam, en die vijand weet die naam, hierdie naam en die persoon aan wie hierdie naam gekoppel is, is een wat my al reeds oorwin het. Die vijand ken jou naam, en hy weet die een aan wie hierdie naam behoort, is baie groter as ek, en hy begin sidder. Sy broek begin bewe. Dit is eintlik die oomblik as jou hart vir God gegee het, elke keer as iemand jou naam sê, dan is daar die declaration in die geestelike realm in, wat sê, Marilana, kind van God, and the devil shudders. Hy sidder, hy bewe, want hy weet, God is hier teenwoordig by hierdie persoon. God is hier teenwoordig. Man, ek love it. Ek wil vir jou vanavond hierdie sê. Die vijand is nie bang vir jou nie.
The enemy does not fear you, but he does fear the one your name is connected to. He does fear the one your name is connected to. So I am because he is. I'm not only Peter, I am a child of God. Ek is Peter, 'n kind van God. En baie van julle sal dink, maar jy is wat jy doen. Ek is 'n plumber, ek is 'n carpenter, ek is 'n IT ou. Nee. Baie mense dink hulle is hulle grootste failure, hulle is hulle grootste sonde. Jy's ook nie dit nie. You are a child of God. You are who you belong to. En daai feit maak die vyand bang. Sê gou vir iemand langs jou, dit maak die vyand bang. So hier is die ding. You need to remember who you are. And when you remember who you are, God will honor who he is to you. So victory is on your doorstep. As jy weet wie jy is, gaan jy weet wie God is. En as jy weet wie God is, gaan jy weet waartoe jy in staat is deur hom. As jy weet wie jy is, gaan jy weet wie God is, en gaan jy weet waartoe jy in staat is. En hier is die ding. Die vyand vrees die feit dat jy weet wie hy is. Die vyand is bang daarvoor dat jy agterkom wie God jou gemaak het om te wees. Sien, is een ding om te sê, maar ek het net tot bekering gekom, ek is nou net verlos, en die vyand is bang vir daai, want jy word outomaties gekoppel aan die koning bo alle konings. Maar man, die vyand raak nog soveel banger as jy dit actually begin leef. Die vyand raak soveel banger, hy vrees dit, as jy begin besef wat sy salwing en wat sy roeping op jou leven is. Nou, en nou sê baie mense, maar Peter, die vyand vrees my nie. By verlede, jy spel, jy sal by die kerk uitskop. Ek wil vir jou sê, as die vyand jou herinner aan jou verlede, wat sê Gary altyd, as die vyand jou herinner aan jou verlede, herinner hom aan sy toekoms. En onthou, die hele geskiedenis van die wêreld is klaar opgeskryf as in Openbaring. Die duivel verloor, by the way, so dit nie geweet het nie. So, come on, yeah. So herinner hom aan sy toekoms. Sy toekoms lyk nie goed nie. Wat is die drie tools wat die vyand gebruik? Die vyand kom en hy kom met leens, hy kom met versoekinge, hy kom met vrees. Leens, versoekinge en vrees. En hy probeer jou van jou identiteit afkry. Hy probeer jou kry om nie te weet wie hy is nie. Hy probeer jou wegkry van jou roeping en die salwing wat jy in jou lewe het. En hier is die ding van salwing. As jy besef wat sy salwing op jou lewe is, en ek gee nie om hoe jonk jy is of hoe oud jy is nie. If you realize what anointing rests on you, as jy besef hoe sterk daai salwing is, gaan jy skade maak vir die hel. Nou, jy gaan die vyand saam met Jesus verwoes, die vyand gaan vlug, en ons gaan letterlik hemel aarde toe bring. Want hier is die ding, die salwing wat jy dra as kind van God, het die vermoë om kettinge te breek. Dit die vermoë om vryheid te bring vir almal wat gevangenes is. Dit die vermoë om siekes te genees. Dit die vermoë om die goeie nuus van Jesus Christus te bring vir almal in die wêreld wat nodig het om te hoor van Jesus. Inteendeel, die woord Christen, het julle geweet die woord Christen beteken klein gesalfde en is afkomstig van Christus wat beteken die gesalfde een. So Christen beteken letterlik die klein gesalfde. Sien die duivel is bang vir jou bekering, maar hy is soveel banger vir jou salwing. Want is in jou salwing wat ander ouens tot bekering kom. Dis in jou salwing wat ander mense vrykom. Dis in jou salwing waar daar ewe skielik vryheid is vir hulle wat gevange is. Waar daar ewe skielik genesing is vir hulle wat siek was. En hier is die ding. Die salwing wat op jou is, is dieselfde salwing wat op Jesus was. En Jesus beloof ons. Hy sê Johannes 14 vers 12. Hy sê, ek gaan van julle af weg. Maar julle sal groter goed as ek doen. Groter goed as wat ek ooit gedoen het, sal julle doen op aarde. Man, and the enemy fears that. Dink gaan die naam Jesus Christus. Jesus Christus. Wat beteken Jesus? Jesus beteken verlosser, savior, deliverer. En Christus beteken die gesalfde een. Hier is die vraag, waarmee is hy gesalf? Hy is gesalf met hierdie, Acts 10 verse 38. God said, God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power. So hy is gesalf met die Heilige Gees en met krag. En daai selfde Heilige Gees en daai selfde krag is ook op jou. Wat beteken dit om gesalf te wees? Dit beteken dat die Heilige Gees oor jou gesmeer word, so salf. En hy trek in jou vel en hy is deel van jou DNA en jy is deel van hom. En dit is so amazing, want ons besef nie altyd dat ons so deel is van die Heilige Gees se DNA, soos wat Jesus was.
So met andere woorden, jij kan doen wat Jesus gedoen het op aarde. Jij kan zeggen wat Jesus gesê het op aarde. Jij kan mensen versoen met die Vader soos wat hy gedoen het. Maar omdat het die Geest is wat in jou is, wanneer mensen jou zien, gaan hulle actually hom zien. Hulle gaan hom zien en hulle gaan hom lief kry. You have an anointing. You have an anointing over your life. Ek hoef hierdie sê, die vijand wil nie jy moet weet wie hy is nie. Die vijand wil nie jy moet onthou wie hy is nie. For if you knew who you are, as jy geweet het wat sy salving op jou is, man, sê gou vir een langs jou, as jy net geweet het, as jy net geweet het, as jy net geweet het, ons gee jy gou kans om in te kom. Ons gee jy gou kans om in te kom. If you only knew the kind of power and majesty that was on your life. If you only knew how much freedom you could bring to the captives. If you only knew how much healing you could bring to the sick. En dis ek om die vijand gebruik, baie keer social media. Het jy al achtergekom as iemand op social media een nieuwe hemp aantrek? Dan even schrik die volgende dag die helft van die populatie die selle hemp aan. Jy vergeet wie jy is, van daai hou jy dit aan. En baie keer gebruik die vijand social media, gebruik vrienden, gebruik mense rondom ons, om ons te laat vergeet wie ons is. Want hy is bang. He fears who you are. If you only knew who God made you to be, man, the enemy will flee. The enemy will flee. So jy moet weet wie jy is. Remember who you are and remember who God is. Ons kry in Rigters, Judges 7, jylle kan gaan saam met my gaan soen toe. Judges 7 verse 1. Rigters 7 vers 1, soos jy al in die begin van die Bybel in die Ou Testament, is daar die verhaal van Gideon en sy manne. En Gideon staan op een plek waar daar die ander weermacht inkom, die Midianiete. En dan staan hy en kyk vir hulle, en hy gaan na God toe en hy sê, Father, the Midianites are many. Here die Midianiete is baie. Wat gaan ons hiermee maak? Here, hoe gaan ons hulle oorwin? En dan is het van so amazing. God kom na Gideon toe en hy sê vir hom, Gideon, hulle is so baie soos die sand van die see. Hy sê, ek weet, hulle is baie. Ek wil hê, jy moet 2/3 van jou manne huis toe stuur. Nou kan jy imagine, but Lord, they are so many. Here, hulle is so baie. Hoe gaan ons oorleef as ons 2/3 huis toe stuur? En dan stuur hy 22,000 manne huis toe. Dan kom hy by die Here en hy sê, Father, okay, what is the next step? En die Here sê vir hom, stuur nog. Maar Here, hulle is baie. What on earth? En dan gaan hulle van 10,000 af na 300. En dan gaan hulle met die 300 man en Gideon word op die stadion bang en dan sê die Here vir hom hierdie en dit is vir my so incredible. God kom na hom toe. En hy sê Gideon, as jy bang is, Rigters 7 vers 10 tot 11. As jy bang is, gaan af na die vijandse kamp toe en gaan hoor wat sê hulle oor jou. Gaan af na die vijandse kamp toe en gaan hoor wat sê hulle oor jou. En dan gaan Gideon en sy slaaf gaan af naar die kamp toe, en hulle is daar onder, en hy kruip hulle so tussen die tente deur. Is jy al ooit op een kamp, waar seuns hier in die middel van die aand uitsneek, en kruip hulle daar rond, is baie die selle effect. En dan kom hulle, en hulle luister teen hierdie een tent. En dan praat die vijand oor Gideon, en die ou verduidelike droom wat hy gehad het, en die einde van die droom sê hy, en die swaard van Gideon, die seun van Joas, gaan ons oorwin. Hy sê, God het ons, die Midianiete, in sy hande oorgegee. In sy hande oorgegee. En Gideon, hoor hoe praat die vijand oor hom. En is dit nie incredible nie? En Gideon kry die courage. Because he remembered who he was. He remembered who he was and he remembered what God is in him. Partykeer vergeet ons aan wie ons behoort. Partykeer vergeet ons wie ons is. Ek wil vir hierdie sê. Ons is van so baie ouens wat en voltydse ministry wil ingaan, en so baie mense wat die wereld vir God wil vat, dan sê hulle maar, I need to be prepared, ek moet in die voorbereiding gaan, jy weet, my leven is nog nie reg nie, my verhoudings is nie reg nie, al die type goeders, but they say that because they don't know who they are, hulle besef nie, dat wie hulle is, hang nie af van wie hulle is nie, dit hang af van wie God is, en partykeer is het nodig, as jy nog nie heeltemal in die fight is nie, om actually in die fight in te klim, en in die middel van die fight, gaan die vijand in elk geval vir jou sê wie jy is.
Die vijand gaan vir jou sê waarvoor hulle bang is in jou. Ek het daar op school, as ek op het stadium so bykie van een Jesus freak, so as een ouwe gevloekie, dan sê ek soos, hey, stop het, nee, die type ding. En dit is niet weinig verkeerd nie, maar op het stadium begin die ouwe met baie name noem. Baie name noem. En op het stadium denk ek, maar, Here, die name maak so seer. Lord, why do you allow this? Here, hoekom laat die toe dat? Hou ons hierdie goed sê. En op een stadium besef ek, en is jare later besef ek, maar hulle was eindelijk nie bezig om vir my te sê wat hulle van my dink nie. Hulle was eindelijk bezig om vir my te sê waarvoor hulle bang is in my. En ons moet daarin besef, if people call you a Jesus freak, as hulle vir jou sê, maar jy weet, jy met al jou gebekies op na heel dag, of hulle raak weet op jou, luister vir dit waarvoor hulle bang is. Partykeer gaan die vijand jou herinner aan dit wie jy is. Partykeer gaan die vijand jou herinner aan wie God jou geskep het om te wees, meer as wat selfs die kerk gaan. Luister na dit waarvoor die vijand bang is. The enemy will remind you of who you are. Want hier is die ding, selfs die demone weet wie jy is. Selfs die demone weet waartoe jy in staat is. But you need to be assigned, your spirit needs to be assigned to the spirit of God. Dis was so amazing. En dan gaan so naar die einde te beweeg. Kan ek vraag, kan die band opkom, kan jy so bietjie so met in die achtergrond speel? Dit is vir my so incredible. In Matthew 8, kry ons hierdie, in Matthäus 8, kry ons hierdie verhaal van Jesus en sy disciples. En hulle loop na hierdie twee manne toe, en die twee manne is demoon besete. So they've got a demonic influence in them. En soos wat hulle na hulle toe loop, besef hulle, maar hierdie ouens is baie violent. En die Bible sê, they were so violent, they were hurting people. They were hurting themselves, hulle kettings geslaan en grafstene gebreek en allerhande vreemde goed. En soos wat Jesus naderkom aan die twee manne wat demoon besete is, breek hulle ewe skielik en hulle huil voor hom. En hulle sê, Son of God, please don't torture us. Son of God, please don't torture us. En in die oomblik erken hulle wie Jesus is en hulle erken die autoriteit wat hy oor hulle het. Want St. James 2 verse 19 says that even the demons know and believe that there is only one true God and they shudder at the thought. Why? Because they know that the enemy has already been defeated. They know that death could not hold Jesus down. So die demone herken wie dit is wat voor hulle is. They know who God is and they know who the children of God are. Ek wil sê die vijand ken jou baie beter as wat jy baie keer jouself ken. I say, Son of God, don't torture us. Natuurlijk is Jesus soos, gaan weg. En al weg is die demone. Die vijand weet wie hy is. En partykeer gaan hy jou remind aan wie hy is. Maar ek wil vir jou sê, as jy assigned is aan Jesus, as jy connected is aan God, gaan die vijand sidder, sy broek gaan bewe oor wie hy is en wat hy in staat is. But you need to be assigned. You need to be assigned to Jesus. Ons sien in Handelinge 19, en is die laaste story dan. Ek sal ingaan in die laaste deel. In Acts 19, verse 13 to 16, there are these Jews that were driving out demons. And it says that they would invoke the name of Jesus. En dan kom hulle na hierdie mense toe wat demoon besete is, en dan sê vir hulle, in die naam van Jesus wat Paulus preek, nie in die naam van Jesus wat ons ken nie, in die naam van Jesus wat Paulus preek, gaan uit die persoon uit. En het so op een dag kom hulle by hierdie ou, wat was daar te moord om het. En hulle sê vir hom, in die naam van Jesus en van Paulus, wat oor hom preek, gaan uit. En die ou staan daar, met die demoon in hom, en hy kyk na hulle en hy sê, Jesus I know, Paul I know, but who are you? En die volgende oomblik val die ou hulle aan en maak hulle so seer dat die Bybel sê hulle kaal daar weggehardloop en baie bloed. In ander woorde, dit het nie goed gegaan vir hulle. Why did the enemy not flee? Hoekom het daai ou se omstandighede nie verander? Because their spirits were not assigned. Hulle het nie besef dat aan wie hulle behoort en wie hulle is belangrik is nie. Wie hulle is en aan wie hulle behoort nie. You need to remind yourself
who the God is to whom you belong. And you need to remind yourself who you are. Baie keer kom ons voor de storm. Baie keer kom ons voor de vijand. En ons weet nie wat om te doen nie. Baie keer kom ons voor de situasie en jy denk, maar hierdie ding is te groot. Father, I don't know how I'm going to survive. How will I survive the night? Remind yourself who you are. And remind yourself who God is. Remind yourself who God is. Man. En dan gaan hy vlug. Hier is die ding, as jy aan God behoort. Remember, the enemy knows your name. But God knows the person behind your name. As jy kind van God is, maak jy saak wat se omstandighede jy verstaan. Maak jy saak wat se storm voor jou is nie. As jy onthou wie jy is, kan jy onthou aan wie jy behoort. Kan jy ook onthou dat die persoon aan wie jy behoort een goeie pa is. Een goeie pa is nooit ver achter een kind. Jy het al gesien as een kind in een mol hardloop. Pa of die ma is altijd een paar tree achter. En dit is baie keer wat die vijand besef. Die vijand besef dat die pa is op pad. So as jy in een situasie is waar het vir jou lyk is of die probleem of die storm groter is as God, remind yourself who you are. I am a child of God. I am more than a conqueror. I am victorious. I can do all things through Christ who strengthens me. It is not I who live, it is Christ who lives in me. Christ in me is the hope unto salvation. There shall be salvation in this day. Why? Because Jesus has already won the victory on the cross. The resurrection is possible because He is the resurrected one. Herinner yourself of who He is. And herinner yourself of who God is. As jy begin denk aan wie hy is, begin daai gedoen met jou. As jy in siekte staan, begin sy eigenskap as geneesheer in dit. As jy voor stress staan, begin sy eigenskap as die prins van vrede in dit. As jy voor enig iets staan wat jou challenge, remind yourself who you are, and remind yourself who God is, en hou vast aan wie God is. Hou vast aan wie hy is. Partij keer sikkel ons 'n bietjie confidence. Nou is het nodig dat jy boos uitsteek. En net vir jouself sê, I am royalty in the king's house. I am more than a conqueror. I am victorious. En dan begin jy praat oor God en jy verklaar gedoen. En jy gaan sien, selfs in die middel van die storm, die vrede gaan kry. In die middel van die woestyn gaan jy hoop hê. In die middel van die stryd gaan jy vreugde hê. And not even death can keep you down. We have what unbelievers don't. We have the hope of Jesus Christ. And we have the resurrection after the cross. Hou vast daar. Ek denk een paar van ons het verantwoordig om herinnerd te word aan wie ons is. En wie God is. So kan ek vraag, let's go saam staan. Let's go saam staan. Let's just all stand. Let's just all stand. Dit sal agterkom baie keer. Baie keer bring ons profetiese woord. Profetiese woord is van basis een woord van God vir iemand, deur iemand. En ons bring nou een woord om jou gees op te tel. Ons bring nou een woord om jou gees op te lig. En ons glo dat God het gebruik. Wat ons baie min doen, is, ons maak nie altyd een profetiese verklaring oor wie God vir ons gaan wees. Ons doen baie profetiese woord oor wie ons is. Misschien nie baie profetiese woord oor wie God vir ons gaan wees. So ek wil dat ons vanavond een verklaring sal maak, dat ons vanavond een verklaring sal maak van wie God vir jou is. So just take a moment. Jy het twee opties vanavond. Die een is, jy kan onthou hoe groot jou probleem is, of die ander is, jy kan onthou hoe groot jou God is. God is so much bigger, so much mightier than any mountain. So ek wil ons met saam een paar verklarings maak, profeties verklaar, ons name wat vir jou meer met gaan beteken as ander, is daar ook een betekenis van wie jy is in termen van hy naam. So met ander woorde, as ons sê, God is the healer, dan
dan beteken het, we are sons and daughters of the Heer. Dus jou identiteit wordt gevind in een verhouding met God. I am something of somebody, of God. So kan ek vraag, kan ons bij mekaar inhaak as jy gemakkelijk is daarmee? As jy nie is nie, of as jy so'n bietjie die ouder in kort, hou maar jou hande langs jou sy, okay? Hou maar daar langs jou sy, dis okay, dis okay. Thank you Jesus, thank you Jesus. So ek gaan vraag dat ons hier die hart op die kleeg. Ons begin met naam Jesus. Jesus, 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 you are our Savior. You are our Savior. You are our miracle worker, our deliverer, our promise keeper, our healer, our light in the darkness, our creator, our Lord God. Father, you are El Shaddai, our supplier, Adonai, our master. You are Jehovah Jireh. You are Jehovah Jireh. Come on, that's Hebrew. You are Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. Oh, my provider. My provider. You are Jehovah Rapha. My healer. You are Jehovah Nissi, my banner. You are my sanctifier. You are my righteousness. You are my peace. You are my creator. You are my creator. You are my king. You are the exalted one. You are the God on high. You are Yahweh. I am. I am. And Father, tonight we declare we are because you are. I am because you are. I am because of I am. I am because of I am. I am because of I am. Oh, Jesus, I love you. Come on, just agree with me one more time. Jesus, I love you. Jesus, I adore you. Jesus, I want to be with you. I want to spend my life with you. I want to spend my mornings with you. I want to spend my afternoons with you. I want to spend my evenings with you. Jesus, you turn my morning. You turn my morning into dancing. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You turn my graves into gardens. Thank you, Jesus. Thank you for tonight. Thank you that you are here tonight. Stick some of your night, Lord. Just receive this. Thank you, Father. Thank you for who you are. Thank you for who you made us to be. Thank you for the anointing that's on each and every one of us. Woo, thank you. Oh, thank you, Lord. Thank you for the anointing. Thank you for the plans you have for us. Plans to prosper us and not to harm us. Plans to give us a future and hope. Father, thank you that you've created us wonderfully and beautifully in your image. Thank you that we can remember tonight who we are and who you are. Thank you that even the enemy fears the mention of our name because we are connected to you. For our name carries your name, Jesus. Father, laat het so wees. Vader, as die vijand, as depressie, as siekte, as sonde, as enige probleme ons naam hoor, dat hulle sal vlug, dat het sal gaan, want ons naam behoort aan u naam. Vader, dat die vijand sal vlug. For they know, this is a child of God and the Father is on his way. Die Vader is net 'n paar tree achter. Thank you, Jesus. Dank je vir die hand. Father, thank you for every blessing. Thank you for every piece of love. Every word of affirmation. Every hug. We love you. We love you so much. Thank you for VS. Thank you for non DS. Thank you, Jesus. We just do one verse.
ons een vers van How Great Is Our God doen? Sommige net one vers. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And oh, we see how great, how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And oh, we see how great is our God. Who's the name above all names? He's the name above all names. Jesus, come on. He is worthy of all praise. And my heart will sing, how great is our God. Let's sing that again. He's the name above all names. He's worthy of all praise. And my heart, how great is our God. Let's sing how great. How great is our God. Sing with me how great is our God. And oh, see how great, how great our God. Ontvang sommer net hierdie blessings. Steek sommer jou hande uit na God. May the Father bless you and keep you. Mag hy sy aangesig oor jou laat skyn. Mag hy vir jou vrede gee. Mag hy vir jou deurbrake gee. Mag hy vir jou genesing bring. Mag hy vir jou vrede gee. Soos nog nooit van tevore nie. Gaan wees Jesus daar buite vir hulle wat nodig het om hom te sien. Loop in die salwing wat hy vir jou gegee het. And remember who you are, and remember who God is. And may the Lord bless you. Amen. Amen. Dank jullie. Kan ons vir God die hande klap gee. Thank you, Jesus. Jylle. Wow. So, dank jullie dat jullie ook vanavond hier was. Dank jullie voor wat online ingeskakel het. Ons sien jullie volgende week. Dank jullie dat jullie ons financieel zien en dat jullie saam met ons stap. Soos altijd, als je in de hartijd gauw wil gesels, of as ons kan bid vir iets, asblief kom gauw voor en toe. En ons sal love om met julle te connect. Ons sal love om obviously vir julle sanitize drukkies te gee. Maar sien julle volgende week. Bye blessings.